Ek wou alles vooruit weet. Waarheen hierdie pad gaan, hoe lank dit gaan vat. Wanneer alles uiteindelik reg gaan voel, maar die môre het nooit geantwoord nie. Toe leer ek om vandag te vra. Die wekker gaan vroeg, my boet staan langs die bed. Nog 'n dag se werk, nog 'n klomp dinge wat ek nie weet nie. Ek maak koffie in die stilte, kyk hoe die lig deur die venster kom. En vir 'n oomblik wil my kop weer 10 paaie vooruit hardloop. Wat as dit nie uitwerk nie? Wat as ek verkeerd kies? Wat as die deur wat vandag oop is, môre weer toe gaan? Maar ek trek my jas aan, vat my sleutels en sê vir myself: jy hoef nog nie môre te leef nie, want gister kan ek nie verander nie, en môre behoort nog nie aan my nie. Maar hierdie kans, hierdie dag, hier kan ek iets meer doen. Een dag op 'n slag, een tree op 'n keer. Ek hoef nie die hele pad te sien om vandag vorentoe te beweeg nie. Vader, gee my nie môre vandag nie. My hande is reeds vol genoeg. Gee my net krag vir hierdie oomblik en wys my wat ek nou moet doen. Een dag op 'n slag, een kans op 'n keer. Ek hoef nie alles te verstaan om aan te hou leer nie. Party daar loop alles mooi, die werk maak sin, die mense lag, die ure gaan vinnig verby. Dan kom daar dae waar niks wil pas nie, 'n plan verander, 'n oproep kom. Iets wat seker gevoel het, raak skielik onseker, en ek voel hoe my gedagtes weer begin jag. Maar ek het begin leer dat nie elke probleem vandag opgelos hoef te word nie. Sommige dinge vra net: doen jou beste hier, los die res vir wanneer dit kom. Ek het so lank probeer om elke antwoord vooruit te hê. Nou leer ek iets anders. Vrede kom soms wanneer jy ophou vra vir vandag se antwoord op môre se vraag. Een dag op 'n slag, een tree op 'n keer. Ek hoef nie die hele pad te sien om vandag vorentoe te beweeg nie. Vader, gee my môre vandag nie. My hande is reeds vol genoeg. Gee my net krag vir hierdie oomblik en wys my wat ek nou moet doen. Een dag op 'n slag, een kans op 'n keer. Ek hoef nie alles te verstaan om aan te hou leer nie. Ek het begin meet met ander maatstawwe nie. Het ek al aangekom nie, maar het ek vandag opgedag, het ek iets geleer. Het ek reguit gepraat, het ek iemand gehelp, het ek weer probeer toe iets nie gewerk het nie. Want miskien is vooruitgang nie altyd 'n groot oomblik nie. Miskien is dit 100 gewone dae waar niemand hande klap nie, maar jy staan steeds op. Vader, ek het u al gevra om die hele kaart oop te maak, om vir my te wys waar ek oor 'n jaar gaan wees. Wie gaan bly? Wat gaan verander? Wat er deur gaan oopmaak? Maar miskien hoef ek nie alles vooraf te weet nie. Miskien moet ek net weet, u is vandag hier, so gee my nie 'n leeftyd se krag vanoggend nie. Gee my genoeg vir vandag, nie volgende maand se antwoorde nie, net vandag se wysheid. Nie die hele trap nie, net die volgende tree. Een dag op 'n slag. Ek hoef nie die einde te sien om te weet ek kan beweeg nie. Vader, gee my nie môre vandag nie. Gee my net vandag. Gee my hande werk om te doen, 'n hart wat bereid bly om te leer en genoeg geloof vir nog een tree. Ek sal môre hanteer wanneer môre hier kom, maar vandag sal ek opstaan. Ek sal werk, ek sal leer, ek sal leef, ek sal aanhou. Een dag op 'n slag. Ek weet nog steeds nie presies waar hierdie pad eindig nie, maar vandag maak dit my nie meer so bang nie. Van môre hoef my nog nie te dra nie. Vandag is genoeg. En Vader, U is hier.